Welkom terug by Goeiemôre Good Morning. Ons luister nou na Jakkie Louw se nuwe enkelsnit Wees lief. Wees lief vir jou ma. Wees lief vir jou pa. Wees lief vir jou vyand. Dit sal jou soms pla. Wees lief vir die lewe. Leer om te vergewe. Jy's die refleksie van jouself. As jy hier wil wees, wees net jouself. Jy's al wat jy het, jy's al wat jy het. Wees lief. Wees lief vir die mense wat mooi na jou kyk. Wees lief vir jou paaie, al lê dit soms wyd. Wees lief vir die Here, hy sal jou leer vergewe. Die hemel weet, dis die antwoord van die lewe. As jy hier wil wees, wees net jouself. Jy's al wat jy het, jy's al wat jy het. Wees lief. Jy moet jouself gaan vind. Jou wêreld lê oop soos die wind. Wees lief vir jou en hy, jou refleksie is net jy. Wees lief. Wees lief. Wees lief. As jy hier wil wees, wees net jouself. Jy's al wat jy het, jy's al wat jy het. Wees lief. Maar wees lief vir jou, wees lief vir jou, wees lief vir jou, wees lief vir jouself. Wees lief vir jou, wees lief vir jou, wees lief vir jouself. Come on. Wees lief vir jou, wees lief vir jou, wees lief vir jouself. Ek beloof jou, wees lief vir jou. Ja, man. That's it. Ah, Baie dankie, wees julle. lief. Kraakvars blik splinter nuwe enkelsnit van Jakkie Louw. Bly sê Jaggemeister. Ek roep hom altyd Jaggemeister. Dis net so geheimpie tussen ons. Jakkiemeister. Luister maar, pragtige liedjie en ek kan sien hoekom dit vir jou so baie beteken en ek is seker dit gaan ook definitief 'n A raak slaan by baie mense en almal in jou gehoor. Baie, baie dankie. Jy weet, ek is 'n groot Sting fan en daar was een van die Sting opnames jare terug waar hy so ook so positiewe ding heeltyd sê. If you love somebody, jy weet, en dan het almal so hande klap en as ek die liedjie vir die heel eerste keer optree by 'n plek, dan kry ek dit reg dat die mense actually sê, kom julle, sing dit, dis lekker, jy weet. En ek wil dit baie duidelik maak, dis baie maklik om dink, nee, dis sommer 'n windgat ding, wees lief vir jouself, jy weet, maar dis nie wat dit is nie. Dis 'n selfvertroue ding. As jy vir jouself kan lief wees, kan jy vir almal om jou lief wees en jy weet, as 'n ou wat regtig goed rugby speel, hy maak die hele span beter. Verstaan hy, want hy kan jol, hy het selfvertroue en ek wil dit vir almal daar toewens daar buite. Kyk vir jouself in die spieël vanoggend en sê, vandag gaan 'n great dag by die werk wees. Jy het hierdie, jy's goed in wat jy doen. Jy lyk mooi. Enjoy your day, jy weet. Begin jou dag so. Ja, ek nou net 'n ding. Ek meen ons het nou al gehoor van die 3 pikkewyne en is die 3 varkies en wanneer kom maar nou katjies of 'n skapie dalk vir Elsa, weet ek het 'n Daar is nie 'n skapie. skapie of 'n 3 katjies nodig. Ja. Dit sal oulik wees. Kan ons daaroor gesels? Ons moet, ja. Maar ek dink baie mense gaan meer praat oor die skapie braai as hulle gaan praat oor die skapie groot maak. Nie Ons Elsa nie. Nie ek nie. Ja, nee, beslis. Ek is beslis nie een van daai mense nie. Nee. Hoorie nou, wanneer is hierdie liedjie ook beskikbaar of is hy? Wel, môreoggend is Wees Lief op alle stromende platforms. Ek het 'n musiekvideo gemaak, eintlik meer 'n visualizer vir die mense wat nie weet nie, visualizers wat jy in die kamera kyk en net sing. Om net dat die mense die woorde kan lees op die skerm en die woorde moet ingaan in die harte in. Verstaan, dit help nie mense luister dit net, dis nog 'n liedjie nie. Dis 'n baie belangrike liedjie. Is 'n love song for yourself van môre af oral, asseblief share hom en hulle is mos altyd in Amerika, like and share. Dit is hoekom as jy dit deel, dan help jy eintlik vir my as musikant baie, want dan sien jou mense dat jy vind ook aanklank by die liedjie en jou eie mense van jou gemeenskap gaan ook dan aanklank vind, ja. Ons weet ook jy's op die social medias, nou dat jy praat van like and share en al daai lekker dingetjies. Maar vir konsertbesprekings en ek weet 'n dagboek wat natuurlik weer oorloop, want jy sit nooit stil. Ja, ek is baie geseënd, baie konserte al 27 jaar. Ek ry van hier af reguit deur Potties toe. Ek sing al by die Kameeldoring. Shout out by die Kameeldoring golfbaan. Ek doen vanaand ook 'n show daar. Môre sing ek in Montana by Hennies. Dan vlieg ek Richards Bay toe, dan is ek by die Mthatha Coco Beach. Volgende week is vol konserte ook. Ek kan nie onthou nie. Ek kan nie onthou nie, maar Maar waar ek kan ons jou nog in die hande kry? Ek dink kyk op my Jakkie Louw amptelik. Daarso elke week Maandagoggend dan post ek nou waar ek optree die week en Anel, my vrou, is al die jare nog steeds my agent. So as hulle haar wil kontak, Anel is Anel. Kom ons sê die maklike spelling @jakkielouw.co.za. En ek wil net gou ietsie sê. Ek was nou net daar in Jy moet dit vinnig sê, want ons moet groet. Ek was in Tuis ateljee gewees. Tuis, ek wil vir jou sê, ek sê het gewees. Ek het al daai drank wat daar in die kas staan, het ek almal op Facebook Live gaan proe. En ek sal vir julle later sê as hy my nooi op die show wat daar binne was. Jakkie, maar baie dankie vir jou kuiertjie en baie dankie ook en baie geluk met hierdie liedjie van jou. Baie dankie, Pieter. Dat sê, dis al van ons kant af, maar ons sien julle Maandagoggend weer 6uur natuurlik net hier op Via. Ratai. Totsiens.